Goeiedag en baie welkom. Ons sit hier by Dr. Willie Serieu, die uitvoerende hoof van die Afrikaanse Handelsinstituut. Dr. Willie, die rentekoers is verlaag, dis goeie nuus, nee, vertel ons meer. Inderdaad, Eugene, ek meen ons het so lang gewag vir die verlaging van rentekoers. Ek dink die gebruikers sal foos. As ons gaan kyk na die verbruikspandering, kry gebruikers baie swaar. En 'n groot rede daarvan is natuurlik die voedselinflasie op die rak. Natuurlijk ook die hoë rentekoers waar dit kom by terugbetaling van huispaaiemente, voortdepaarmente, lenings, ons kan maar noem, jy weet. En ja, die verwagting was dat die reservebank inflasie sou verlaag of die rentekoers sou verlaag. Ja. Na ander ding inflasie gedaal het tot by 4.4% en inderdaad goeie nuus laasdag aangekondig deur die president van die reservebank en hy is met 25 basispunte verlaag. Ek dink die vooruitsigte is definitief laat daar meer stimulasie gewees ekonomie, mense gaan meer gemakkeliker spanderings aangaan wat in die verlede uitgestel is as gevolg van die hoë koste en ons sien regtig waar uit na die tweede helfte van die jaar en waarskynlik ook 'n goeie vakansieseisoen wat ons sal help na die volgende fase toe. Maar jy het nog goeie nuus ook. Daar's lyk my 'n groot geleentheid op wat vroeg in November in Oudtshoorn. Vertel ons meer. Eugene, ja, ons het vanmôre gesprek gehad, jy weet, en ek wil amper 'n prentjie skets van Willie Serieu op 'n frustreuse rug. Ek weet nie hoe die gesigte gaan lyk nie, maar hier kom ons, die prentjie van hier kom ons. Dit is natuurlik die AU se jaarlikse kongres en elke jaar word by verskillende plek aangebied. Hierdie jaar is dit die beurt van Oudtshoorn. So die AU Oudtshoorn Sakekamer het ooreengekom. Ons gaan die kongres hierdie jaar in Oudtshoorn aanbied en daai datum is natuurlik die 7 en die 8 November. So uiters belangrik. 'n groot gebeurtenis vir die AU, maar ook vir die streek, vir die Suid-Kaap en jy moet nou al dagboek vir die 7 en die 8ste mag dit nie misloop nie. So alle paie lei daai twee dae na Oudtshoorn toe. Alle paie lei na Oudtshoorn toe en maar, ek wil amper sê ons probeer ook om die Oudtshoorn paie nie te stop op die 8ste nie, maar ook 'n vakansiegeleentheid te maak vir mense wat dalk so lank naweek kan maak om die Kankergrotte te gaan besoek. Ek wil net vir vinnig sê dat van die burgemeester van Oudtshoorn het ook gesê dat hy gaan vir elke feesganger of 'n kongresganger gaan hy 'n gratis kaartjie gee tot die Oudtshoorn Kango grotte. So al hierdie goed is besig om op te bou. Ons gaan 'n groot geleentheid maak van die AU kongres 7, 8 November. Maar dan net ten slotte op dit begin reeds eintlik Maandag die 23 November. Dis die hele ding het 'n aanloop lyk dit. Just like Eugene, dit is so belangrik en ek bly jy noem die datum van Maandag die 23 September al reeds. Dis sommer Maandag, twee dae van nou af. Die bestaan van die AU 80 jaar terug is werklik waar om klein besighede te bevorder. Nou, elke jaar is deel van die AU se kongres is ook om erkenning te gee vir besigheid oor die hele spektrum. Nou, ons begin elke jaar met 'n groot hoogtepunt met die AU se Sakekamer van die jaar waar die sakekamers in die Wes-Kaap meeding en ons weet daai kompetisie is baie styf. Daar's groot kompetisie. Sakekamers kom te mekaar, maar ons wil sien dat sakekamers kan bevorder word. Ek meen sakekamers moet eintlik 100% van besighede op hulle platform of hulle dorp verteenwoordig. So is 'n geleentheid vir sakekamers om in te skryf en erkenning te kan kry vir die goeie werk wat sakekamers doen in die Wes-Kaap. Maar ook dan in die klein besigheidsmark, ons bevorder ook klein besighede, dis waar vir die AU staan, vir die ontwikkeling en die bevordering van klein besighede. Hierdie netwerk is baie duidelik om 'n besigheid wat 'n klein netwerk rondom het onmiddellik ook te maak na 'n AI platform waar daar oor die 18,000 ander besighede is om jou besigheid te bemark. So dit is 'n groot netwerkgeleentheid. Kom met jou kundigheid na vore, ons wil graag weet van jou. So die kategorie is sakekamer van die jaar, entrepreneur van die jaar, die opkomende entrepreneur. Ons wil ook beginners besighede motiveer te sê begin jou besigheid. Skryf in. Deel met ons jou konsep. Ons wil ook erkenning gee aan die toerisme gasvryheidsbesigheid van die jaar. Toerisme is vir ons baie belangrik. Toerisme is deel van die ekonomie, het 'n groot rol te speel in die ekonomie en maar ook landbou. Landbou die laaste kategorie. Ons vat hande met Agri Wes-Kaap en ons gee ook elke jaar erkenning aan die AU se kleinboer van die jaar. So jy kan sien daar verskillende kategorieë. Maandag maak die aanlyn inskrywings oop, die 23ste. Maandag die 23ste. Jy gaan op sosiale media, op al die media gaan die kennisgewing kry, maak seker, jy gaan deur die aansoekvorm, motiveer jouself om in te skryf. Ons gaan ook deur die loop van die volgende paar weke, weke van die vorige wenners se kort video's vir jou stuur en sê, maar wat het dit vir hulle beteken om deel te word van hierdie hele erkenningsproses
en wat Eugenio net vir ons gesê het, daardie hoogtepunt wat plaasvind die aand van die 7de is natuurlijk die toekenningsaand. Baie glansryke fancy, kom ons hou gebruik maar die fancy. Waarskynlik kan jy 'n uitsporing vir jou 'n volstruisveer gaan kry en dan die hoed gaan plaas. Dit gaan 'n volstruisveer fancy affaire wees in uitsporing en daar gaan die toekennings natuurlijk aangebied word op die 7de. So hou die proses dop. Die sosiale media gaan jou lei, maar die inskrywings maak maandag die 23 September oop in alle kategorieë. Maak seker jy skryf betyds in en word deel van die groot netwerk en bevorder so jou besigheid en jou pad vorentoe. Baie dank Dr. Willie. Ek wil nou net sê die datum is die 23 September. Ek het dalk gesê die 23 November, maar hou ons dop, hier kom nog baie interessante tyd en ons gaan groot belangstelling die kongres volg. Dankie Dr. Willie. Ja, ek weet vinnig vir jou iets net byvoeg dat die kongres, die 7 is natuurlijk die glansgeleentheid waar ons die erkenning gaan gee vir al die kategorieë, maar die 8ste het ons 'n groot kongres. En daar is twee groot debatte wat ons op die tafel wil sit. Ons het groot gastsprekers vastgemaak, soos in Christo van der Rede, die huidige uitvoerende hoof van die Evidentlek Stichting. En die eerste thema gaan basis oor hierdie nasionale dialoog wat in Suid-Afrika beplan word. Die stem van Suid-Afrikaners in Suid-Afrika, hoe gaan ons saamwerk? Nou, ons wil op die dag die 8ste debatteer om te sê, maar waar is die stem van klein besighede? Waar is jou stem as 'n klein besigheid en my stem as 'n klein besigheid in hierdie groot nasionale dialoog? En ons verleiding ontbondel en daar is 'n groot klomp kundiges op die paneel, onder andere die burgers, Willem Jordaan en andere groot leiers wat 'n rol gaan speel in daardie debat. Die tweede gedeelte is baie belangrik en ek dink ek en jy voel dit elke dag. Die manier hoe ons met plaaslike regering besigheid doen is baie keer maar bietjie skeef. Ek meen daar is baie dinge wat vir ons verhaal laat. Ons kan by baie munisipaliteite waar munisipaliteite late betalings maak aan besighede, maar ook die dienste vanuit die munisipaliteit na inwoners van 'n dorp raak al 'n groter probleem. Nou die stad Kaapstad het dit reg gekry om 'n indeks vir hulle self te bepaal wat hulle noem die gemak van besigheid doen indeks. Nou hierdie indeks sê hoe vinnig kan munisipaliteite 'n besigheidsplan byvoorbeeld goedkeur of 'n bouplan goedkeur. So hulle meet hulle self vanuit die munisipaliteit om daardie indeks te kan gee aan die inwoners van 'n dorp om te sê maar so kan jy besigheid doen met die stad effektief. Nou ek het vir James Vos gevra, James Vos, 'n kundige in daai gebied, is ook sy rol daar saam met die burgemeester van Kaapstad en hele projek of plan wat hulle mekaar gesit het, gaan James Vos hier ontbondel die dag daar en ek wil hê besigheid moet verstaan. Hoe kan ons beter besigheid doen of gemakliker besigheid doen met plaaslike regering? Gaan ook 'n groot geleentheid wees. So as jy in daai platform is, jy wil die besigheid verder uitbrei, hier is 'n geleentheid om te sien wat is die vereistes van besigheid doen met plaaslike regering, maar ook wat is plaaslike regering se verbintenis om besighede gemakliker te kan maak. So twee groot temas wat vir die dag voor lê. Baie dankie, dit klink heel interessant. Ons sal daar wees. Ons sal kyk, die mense moet kom kyk. Baie dankie. En groot waardering ook vir jou vraag vandag. Mooi loop, tot ziens.